Hier is nog so ou laat enetjie wat jy kan inslip as jy vreeslik graag wil Henties Baai toe gaan en jy het dit op jou beplanning in die volgende paar weke. Maak seker jy is daar op die 31ste Mei hierdie jaar by Myl 50 Henties Baai. Dit is die jaarlikse galjoen derby. So, dis die tyd om galjoene te gaan vang in Namibië. Jy kan 20.000 Namibiese dollar wen. As 'n eerste plek, tweede plek 10 en 'n derde plek 5.000. Daar is ook talle lucky draws en baie meer. Skryf nou in, maak seker jy gaan Namibië toe en gaan vang 'n paar galjoene daar op Henties Baai se Myl 50. Nou hier is 'n lekker kompetisie op koue wintersdae vir warm somersharte. Daar is 'n fondsinsamelingskompetisie vir klein Johan Drey wat sy arm verloor het tydens die krokodilaanval by Rodekoppies en daarvoor word daar weer eens ingespring deur die hengelindustrie en fondse ingesamel. So die 6de tot die 8ste Junie kan jy optrek na Mihanzi by die Vaaldam en kom deelneem aan hierdie heerlike kompetisie. Die Vrydag kan julle intrek en so lank begin kamp en 'n bring en braai bywoon. Vanaf Saterdagoggend 6 uur is die hengel tot Sondagmiddag 12 uur. Dan word daar groot pryse uitgedeel, onder andere R12.000 se kontant en baie ander pryse. So kom spring gerus in, bring jou warm hart saam vir 'n lekker koue winterskompetisie en maak 'n verskil in Johan Drey se lewe. It is time for the Big Fish Challenge again. 13 to 16 of June, Roodekoppies Dam. How does it work? You can go and fish as a family wherever you want, any resort. And your catches will be taken into account if you have entered for the Big Fish Challenge. You can win up to R50,000 in cash for the three biggest carp. The Pro Carp app will be the official weighing utility that they will use, and your catches will be logged on there and verified by marshals. There's a total of R100,000 in cash to be won. There are dedicated zones for boats and for bank angling. So enjoy this one as a family. Hier is natuurlik 'n hoogtepunt op die kalender. Dit is die Gys Spitzer Winter Classic. Ongelooflike sukses gewees in 2024. Die tweede weergawe daarvan in 2025. Maak seker jy skryf hierdie datum op jou kalender in groot rooi letters. Moet dit nie mis nie. Daar sal natuurlik weer 'n R100 000 kontant vir die eerste prys wees en 'n wavrag vol ander pryse. En die oomblik as dit oopmaak in Mei maand, moet julle boek, want daardie kaartjies gaan nie lank beskikbaar wees nie. Dit word beperk tot 100 spanne en dit is dit. So maak seker jy spring gou. Op die 20ste September 2025 bied Hap en Kap oop hengel kompetisie aan by Buurmans Vaaldam. Dit kos jou net R250 te hengelaar en daar is ook skins. Daar is twee hengelaars per span en daar is pryse vir die swaarste karp, graskarp, baber en moddervis. Daar is ook afsonderlike afdelings vir dames en juniors. Maak seker jy is daar by Buurmans Vaaldam. Dis weer sulke tyd en die Bloemhof Bonanza is op pad met trots geborg deur The Courier Guy. R100 000 vir die grootste karp en R50 000 vir die grootste baber. Nou, grootste is natuurlik lengte. Dis hoe hulle meet. Jy kan jou kaartjies kry van die 10de Februarie af. Gaan gerus na Echo Care Trust se Facebook bladsy en kry meer inligting oor hierdie Bloemhof Bonanza 2025. Lekker kamp en visvang by Club Amigo se karavaanpark is altyd heel bo aan die agenda vir hierdie opwindende naweek van kuier, braai, hengel, kamp en net lekker agteroor sit en nog intussen 'n klompie pryse te wen. Die 3de tot die 5de Oktober is net die tyd wanneer die groot visse begin byt na die winter en jy kan by Club Amigos kan uitkamp vir daardie naweek. Kontak gerus Club Amigos by www.clubamigos.co.za. En gaan maak seker jy skryf in. Campmaster en Stywe Lyne sal ook natuurlik daar wees. So kom kuier saam met ons en hengel lekker by Club Amigos se hengelnaweek 3 tot 5 Oktober 2025. Vanaf die 3de tot die 5de Oktober vind die Karponanza by Loskopdam plaas. Vrydag die 3de is dit 'n oefendag en jy kan gaan kyk wat aangaan op die dam. Saterdag die 4de Oktober is dit die kompetisie en Sondag die heerlike prysuitdeling. Dit is 'n boot- en oeverhengelkompetisie waar groot pryse uitgedeel word vir die swaarste karp tot en met die 10de plek. Daar is ook pryse vir swartbaars en natuurlik is daar baie gelukkige trekkings. Maak seker jy is daar op die 3de tot die 5de Oktober 2025. One of the events that is always a highlight on the annual calendar of deep sea fishing and especially billfish fishing is the Billfish 15,000 presented by the Dorado Ski Boat Club. So for 2025, the date is the 9th to the 14th of November, and the entries will open at the end of May. A Sea Cat 63 valued at 1.2 million, fitted with a Yamaha, is on the cards. Make sure that you are there. If you're a deep sea angler and especially good at billfish fishing, then go and enter at the end of May for the annual Billfish 15,000 presented by Dorado Ski Boat Club. Laerskool Hendrik Potgieter in Reddersburg hou jaarliks in November 'n vlieghengelkompetisie as 'n fondsinsamelingsprojek. En jy gaan daar by Wasbank kan hengel. Jy kan natuurlik vir die naweek kom in 'n lodge of bly, of jy kan kom kamp.